Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die Lewe met 'n Rede bediening help moontlik maak. Vir jou 'n bekende vers lees, maar 'n moeilike vers. 2 Korintiërs 5 vers 7. Paulus wat skryf, ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Weet nie van jou nie, maar in my lewe draai ek dit gewoonlik bietjie om. Ek sal dit net anders om sê. Ek sal sê ek lewe deur te sien en dan glo ek. Of my geloof kry lewe as ek iets sien. Ja, sien is glo. Ons sê dit vir mekaar. Hoekom sukkel ons so met ware geloof? Met hierdie geloof waarvan Paulus praat, wat hy sê, ons lewe deur geloof, nie deur te sien nie. Want ons wil rasioneel glo. Ons wil met ons kop glo. En God is nie altyd verklaarbaar met ons kop nie. God se opdragte is nie altyd verklaarbaar met ons verstand nie. Net 'n paar voorbeelde, vinnige voorbeelde. Abraham, Genesis 22, die kind van die verbond, die kind van die belofte, Isak, vir wie Abraham hulle so lank gewag het. Wat sê God nou hier? Abraham gaan offer vir Isak. Abraham het nie geweet van die ram wat God gaan voorsien nie. Maar dis die onlogiese opdrag. Dink aan Dawid by waar hy te staan kom teen Goliat. Daai soldate van Israel is bang, al is hulle gesoute soldate. Kom Dawid na Goliat toe. Onthou, dis 'n oorlogssituasie. En hy sê vir Goliat: "Goliat, jy kom na my toe met 'n dolk en 'n spies en 'n swaard." En hoor nou hierdie onlogiese geloof. Waar Dawid sê, "Ek kom na jou toe in die naam van die lewende God van die linies van Israel wat jy uitgedaag het." Wie gaan op 'n gevegsterrein met die naam van God? Jy gaan met wapens. Onlogies. Geloof is nie altyd logies nie. Want julle sien, dit met ons mekaar sê, ware geloof, die geloof waarna Paulus verwys wat sê ons lewe deur geloof, nie deur sien nie. Ware geloof is die geloof wat geanker is in die onsigbare God, in die misterieuse God. Die God wat ons nie in boksies kan sit nie. Die God wat ons nie kan sê so werk hy nie. Ons kan hom presies vasvat nie. Nee. Ware geloof is om te sê God is onsigbaar, God is misterieus, maar ek glo in hom, want ek weet wie hy is. Die God van almag, die God wat nooit foute maak nie, die God wat my liefhet, die God van genade. So as ons weer 2 Korintiërs 5 vers 7 lees, dan kan ons gerus hierdie volgende onthou, waar ons mekaar sê, ware geloof gaan nie daaroor om te weet hoe die lewenspad lyk nie. Het gaan nie oor hoe om te weet hoe die lewenspad lyk nie. Dit gaan daaroor om die lewensgids, God, te vertrou. Ware geloof is nie om te wag totdat ons alles verstaan nie. Geloof is om vorentoe te beweeg met die vaste vertroue in die onsigbare en misterieuse God. Ek en jy, ware geloof is geloof waar ons lewe deur geloof, nie deur te sien nie. 'n Rede bediening help moontlik maak.